1 Samuel, hoofstuk 16. En die Here het met Samuel gepraat en gesê, hoe lank wil jy aanhou treur oor Saul? Ek het hom reeds verwerp as koning van Israel. Jy moet jou horing met olie vul en na Isaai, wat in Bethlehem woon, gaan. Onder sy seuns het ek vir my 'n geskikte koning gevind. En Samuel vra, hoe sal ek dit kan regkry? Saul sal my doodmaak as hy hiervan hoor. En die Here antwoord, jy moet 'n jong koei met jou saamvat en dan moet jy sê, ek het gekom om aan die Here 'n offer te bring. Vir Isaai moet jy dan uitnooi na die maaltyd en ek sal jou daar verder bekend maak wat jy moet doen. Die een wat ek aan jou uitwys, moet jy dan as koning vir my salf. En Samuel het alles gedoen wat die Here hom beveel het. By sy aankoms in Bethlehem het die leiers van die stad hom bewend genader en hom gevra, het u in vrede gekom? En hy antwoord, ja, ek kom in vrede. Ek het gekom om aan die Here te offer. Julle moet julleself heilig en saam met my na die maaltyd kom. Isaai en sy seuns is toe deur Samuel geheilig en uitgenooi na die offer. Met die inkomslag sien Samuel vir Eliab en dink, dit is verseker die Here se gesalfde wat hier voor my staan. Toe sê die Here vir hom, moenie jou teen sy liggaamsbou vaskyk nie, want hy is te gering in my oë. Dis nie waarna die mens kyk wat belangrik is nie, maar waarna God kyk. Die mens sien net dit wat voor hom staan, maar God kyk wat in die hart aangaan. Abinadab is toe deur Isaai nader geroep, en hy het verby Samuel geloop. En Samuel sê, hy is ook nie die een wat deur die Here gekies is nie. Samma is deur Isaai geroep, en hy het voor Samuel verbygeloop. En Samuel sê, die Here het ook nie vir hom gekies nie. Al 7 seuns van Isaai het hy voor Samuel laat verbyloop. Toe sê Samuel, geen een van hulle is deur die Here gekies nie. Is hierdie al jou seuns? Waarop Isaai antwoord, nee, my jongste is besig om die skape op te pas. En Samuel sê vir Isaai, laat hom roep, ons gaan nie eet voordat hy nie ook hier is nie. Isaai het hom toe laat roep. Die seun het mooi oë gehad en was fris gebou met 'n rooierige gelaat. Toe sê die Here vir Samuel, jy moet opstaan en hom salf, want hy is die een. Toe vat Samuel die horing waarin die olie is, en daar, tussen sy broers, het Samuel hom gesalf. Van daardie dag af was die gees van die Here vaardig oor Dawid. Daarna het Samuel teruggegaan na Rama. Intussen het die gees van die Here Saul verlaat. Toe het 'n bose gees, wat deur die Here gestuur is, hom begin tuister. En Saul se dienaar sê vir hom, dit is niks anders as 'n bose gees wat deur God gestuur is om u benoud te maak nie. Sê net, en u dienaar sal 'n man soek wat die siter goed kan bespeel. Dan, wanneer die bose gees van God u treiter, kan die man op die siter speel en u kalmeer. En Saul antwoord sy dienaars, dis 'n goeie plan. Gaan soek vir my iemand wat die siter kan bespeel en bring hom hier. En een van sy dienaars sê, ek weet van 'n seun van Isaai daar in Bethlehem wat baie goed kan speel. Boonop is hy 'n dapper man en 'n boebas vegter. Daarby weet hy hoe om die woord te gebruik en is nogal aantreklik. Die Here is ook met hom. Daarop stuur Saul boodskappers na Isaai toe. Jou seun Dawid wat die skape oppas, moet jy na my toe stuur. Isaai stuur toe Dawid met 'n donkie wat gelaai is met brood en 'n sak wyn, asook 'n boklam na Saul. Dit is dan hoe Dawid by Saul uitgekom en in sy diens getree het. Saul het so baie van Dawid gehou, dat hy hom sy wapendraer gemaak het. En Saul het weer 'n boodskap vir Isaai gestuur. Laat Dawid permanent in my diens wees, want ek sien hom as 'n goeie man aan. En elke keer wanneer 'n gees van God vir Saul treiter, speel Dawid op die siter, sodat hy kalmeer en die gees hom alleen laat.